Klaagliedere 3 vers 22 en 23 sê: Dit is die goedertierenhede van die Here dat ons nie omgekom het nie, want sy barmhartighede het geen einde nie. Hulle is elke môre nuut. U trou is groot. My vriend, mense soos ons wat in die Boland bly en wat elke dag hierdie pragtige berge van ons aanskou, kan baie maklik hierdie skoonheid en vrede wat ons omring as vanselfsprekend ervaar. Dit vat altyd iemand van die Vrystaat of Gauteng om ons te help om weer te besef hoe maklik ons die mooi wat ons omring miskyk. Iemand wat dit nie elke dag sien nie, sal staan in verwondering. Net so moet ons waak daarteen om nie te gemaklik en selfvoldaan te raak met die goeie goed wat God ons gee nie, want dan verloor ons ons verwondering. Ek dink ons vergeet partykeer ook watser krag daar in die woord van God is. Ons het 24 uur toegang tot geestelike TV en ook radio. Ons kan kerk toe gaan as ons wil en die Here aanbid saam met ander gelowiges. Ons moet nooit selfvoldaan raak nie, want daar is baie mense in die res van die wêreld wat vervolg word en nie kan aanbid soos ons kan nie. Abba Vader, baie dankie, Here, vir hierdie amazing voorreg wat ons het om U te kan aanbid en ons kan dit doen wanneer ons wil. Dankie, Here, dat ons nie beperk is nie. Dankie dat U woord vir ons geskryf is. Dankie, Here, vir ander gelowiges saam met wie ons kan saamkom en kan kuier rondom U woord. Ons is baie bevoorreg en Here, help ons om dit nie uit die oog uit te verloor nie. Ons eer U, ons loof U en ons prys U in Jesus se naam. Amen.